Goeiedag lieve vrienden. Vandaag 21 juni, Vadersdag. Nog geleentheid wat ons het om saam te wees in die woord van die Here, om saam te sit en nog te delf. En vandaag gaan ons bykie wandeling vat van Handelinge 5 vers 29, Handelinge 6, Handelinge 7, en dan gaan ons ook in 1 Korintiërs 1 en 2 een paar verse met mekaar deel. En ek wil nog een stapje verder gaan in die hele pad rondom Heilige Gees. En wat Heilige Gees doen, wat Heilige Gees recht krijg. Ook in een sekere sin, wat Heilige Gees een beetje moeilijk maak. Hoe hy dit moeilijk maak. Maar die moeilijk maak is voor die wedergeborene, voor die gelovige, voor die geestvervulde, een absolute vreugde. Veronderstel om te wees, die uitkomst is nie noodwendige vreugde nie. Wel, hangaf hoe jy daarna kyk. Maar dit is een wonderlijke vooruitzicht en een opgewondenheid wat ons het. So as jy slank jou vinger wil inkry daar by Handelinge, is jy welkom. Maar voordat ons gaan saam lees, gaan ons eers gaan saam bid en met die Here praat in gebed. Wat tevoreg is het nie om met hom te praat in gebed nie. Om voor die drie-enige God se troon te kom, omdat die voorhangsel geskeur is by die kruisiging, dat ons tot by die troon van die Vader mag gaan, tot binnen die Allerheiligste, en met God mag praat. Die voorreg wat ons het, dat Jesus ons voorspraak by die Vader is, dat hy daar sit, en dat ons nou, soms soos ons praat, vir Heilige Gees kan vra en kan sê, neem asseblief alles van vandag, uit ons hande, en kom doen dit vir ons. Dankie dat ons onder leiding van u, van Heilige Gees kan bid, daarom kan weer dat ons bid geesgedrewe. Die woord sê vir ons, Here, ons moet die aanbid in gees en waarheid, en daarom moet ons so gauw as moontlik, elke dag, elke oomblik, oorgee in die hande. Kom ons bid nou lekker saam, hoop jy kon al jou vinger insit daar by Handelinge 5, en hoe ons dan die pad gaan vat. Kom ons bid. Hemel Vader, baie, baie dankie vir hierdie nuwe dag. Dankie dat ons volgend ons oog kon oopmaak. Dankie dat u ons al so ver gedra het in hierdie jaar, dat ons by die plek is waar dit die kortste dag en die langste nacht is. Die jaar draai alweer, een jaar vol opskudding, een jaar vol andersheid. Een jaar waar ons nie gewoond is, ons kinders 3 maande aan 1 by die huis is, terwyl hulle eintlik in die skool moet wees nie. Een vreemde jaar, Here. Maar Here, in hierdie vreemdheid, die jaar waar ons baie, baie bewus geraak het van u, waar ons tyd gehad het om ekstra tyd met u te spandeer, waar ons tyd gehad het om ekstra tyd in ons gesinne te spandeer, waar ons tyd gehad het om ons te verdiep. Dankie vir so'n geleentheid, Here. Dankie dat ons tyd gehad het om ons verhouding met u te verbeter en op te tel en dit meer intiem te maak, dit dieper te maak. Dankie, Here, dat u bereid is om ons te vat na hoër hoogtes, in u, deur u, tot u. Dankie Here dat ons saamwees kan opdra aan u. En vir u vra, Here, help ons om u te verheerlik, soos wat u verheerlik wil word. Ons sê, kan vra, Here, verander ons vandag deur u woord, meer en meer, dat ons na u beeld gelijk sal word. Dat ons sê, kan vra, Here, kom praat in ons, kom praat met ons, kom praat met ons geestmens, Here, rig ons op, verander ons, vernieuwe ons, herskep, Here. Here, ons is op hierdie aarde om u te dien, om u te volg. Ons is hier om deur u gelei te word, ons is hier om vir u op te tree. En daarom het ons die inspraak nodig, so gereeld as moontlik, Koning. Dankie, Here Jesus, dat u kind van God is, self ook God, dat u vir ons kom wys het hoe om te lewe, en dat het u is wat doop met die Gees. Dat het u is wat doop met die Gees van die Vader, wat ook in u was, en wat uitgestort is en word op hierdie aarde, uitgestort is en nou daar is, wat ek bedoel met die word, dat ons steeds vervul word met die Heilige Gees. En dit is so as ons vervul is, dat ons verander en verander en vernieuwe word. Dankie vir u woord wat rema is, u woord is lewend en kragtig, Here. Dankie vir u woord wat met ons praat.
Heere, ons wil U verheerlik. What a mighty God we serve. Heere, Heilige Heere, U wie is hoër as myne. U wie is hoër as die berge, U liefde is dieper as die see. Heere, kom en lei ons in U wee. Laat U wee ook myne wees. Praise the Father, praise the Son, praise the Spirit, everyone. Praise the King of Glory forever and ever. Dank je dat ons hier als een drie enige God mag gaan bid. Dank je dat ons U kan loof en in U kan geloof, want U is waar. Ons bid het in die naam van Jesus, tot eer van God ons Vader, onder leiding van Heilige Geest. Amen. Handelinge 5, vers 29, is nou net nadat Petrus en Johannes, nou hierdie krepel man, kan ons sê, hulle het om genees, Jesus het om genees, deur hulle, en die mense verstaan nie, en toe moet hulle somme voor, toe moet hulle verhoor word oor hierdie goed wat hulle doen, en dan sê Petrus die volgende in 5 vers 29, en Petrus en die apostels antwoord en sê, ons moet aan God meer gehoorsaam wees as aan die mense. Sterk uitspraak, vriende. Het is wel verlese wat ek en jy maar in ons eie lewe ook vir onszelf kan toeëien. As jy wedergebore is, jy is kind van God, as God vir jou een saak van erns is, as die gehoorzaamheid aan God vir jou een saak van erns is, as die hele bewustheid van ek wil God verheerlik in alles met my hele leven, dan is hier een baie, baie belangrike tekstie vir my en jou, om aan God meer gehoorzaam te wees as mense. Jy moet nie na mense se pype dans nie. Jy moet nie gewild probeer wees by mense nie. Is een absolute bonus as dit die geval is. Mense hoef nie van jou te hou nie. Ja, as jy God verheerlik, moet jy aanvaarbaar wees. Jy moet wees soos wat hy was. Almal was nie lief vir hom nie, almal het nie gehou van hom nie, almal het nie gemakkelijk gevoel in sy geselskap nie. Ek en jy is nie God nie, ons kan dit nooit wees nie, maar ons is sy verteenwoordiger. En daarom is het gegewe dat allemaal ook nie altyd, as jy vir hom staan en in hom staan, dat allemaal nie altyd van jou sal hou nie. Maar in jou verantwoordelikheid is, om aan hom meer gehoorsaam te wees as aan mense. Dit maak dat ons, verskoning, baie, baie, baie fyn ingestel moet wees op die stem van Heilige Gees. Die woord sê, die skape ken die herder se stem. Ek en jy moet God se stem ken. Dat ons kan weet wanneer hy praat, dat ons kan weet hoe hy praat. Nag of dag, oggend of aand, middag, slaap of wakker, maak die saakie. Praat Here, die dienskneg luister. Se voorreg wat ek en jy het, vriende, om deel van God se leermag te wees, om deel van God se afgevaardigdes te wees, hier op aarde, soos wat Petrus en Johannes was, soos dat ons nou van 'n ander man gaan lees, en wat sy lewe behels het, en wat gebeur het. Maar hierdie manne, hierdie Petrus en Johannes, is lekker besig, en hulle word verhoor, en dan besef hulle, op grond van die raad van een van die ander manne, hulle kan nie alles doen nie, en hulle het mense nodig om hulle te help. En daar hulle sê toe, wat daar moet nou die jakens gekies word, nou ons allemaal ken die term, nogal interessant waarvoor hulle moes gekies geword het en wat hulle werk vandag is. En hulle sê dan, kyk dan uit broeders na 7 manne uit julle van goeie getuienis, wat ons moes nou al geleer die afgelope 2-3 weke, jy kan een goeie getuienis hê as jy vervul is met die Heilige Gees, as jy gedoop is met die Gees, hy geef jou een getuienis. Nou sê hulle, een van die vereistes vir die diaken is, kyk uit vir manne van goeie getuienis, vol van die Heilige Gees, en wysheid, wat ons oor hierdie nodige saak kan aanstel.
maar ons sal volhard in die gebed en die bediening van die woord. Dit is wat die disciples moet doen. Dit is wat die ouens wat rondgaan en bedien, dit is wat hulle moet doen. Volhard in gebed en die bediening van die woord. Dit is wat hulle moet doen. Daarom stel hulle die jakens aan vir die bediening van nagmaal, vir die omgang tussen mense, vir die versorging van die gemeente en. Maar kyk uit van manne van goeie getuienis, vol van die Heilige Gees en wysheid. Gegewe die wysheid, nee. Onthou nou, dis een van die 9 gawes van die Gees. Ons gaan net dit al draai in 1 Korintiërs 12, waar ons staan met die 9 gawes van die Gees is. Maar wysheid, denk ek, is die heel eerste ene, wat hulle daar noem. Dis nie in volgorde van belangrikheid geskryf nie, maar dit is die eerste een wat genoem word. En die woord vers 5 het byval gevind by die hele menigte en hulle het gekies Stefanus, een man vol van geloof en van die Heilige Gees. En dan die name van die rest van die disciples of die diakens wat hulle gekies het, kom vas op by 6 vers 5 en die woord het byval gevind by die hele menigte en hulle het gekies Stefanus, een man vol van geloof en van die Heilige Gees. Kom, ons spring gewoon na vers 8 toe. En Stefanus vol van geloof en kracht, is een van die kentekens wat ons so 2-3 weke terug gesê het, wat deel van jou raak, as Heilige Gees in jou inkom, ontvang jy kracht, jy ontvang geloof, dus 2 goed wat automatisch gebeur. En Stefanus vol van geloof en kracht het groot wonders en tekens onder die volk gedoen. Nie Johannes en Petrus nie, nie die disciples nie, hierdie diaken. Groot wonders gedoen, hoekom? Hy was in verhouding met Jesus Christus. Hy was gedoop met die Heilige Gees. Ons het dit gelees. Hy was vol van geloof en vol van die Heilige Gees. Groot wonders en tekens onder die volk gedoen en daar het sommige van die sogenaamde synagoge van die libertyne opgestaan en van die Sireners en die Alexandryne en van die mense van Cilisië en Asië, en hulle het met Stefanus gerede twis, maar hulle kon die wysheid en die gees wat hier hy gespreek het, nie weerstaan nie. Toe het hulle manne opgestook om te sê, ons het om lasterlike dinge oor praat teen Moses en teen God. Baie interessant wat hier gesê word. Hulle kon die wysheid en die gees wat hier hy gespreek het nie weerstaan. Hulle kon nie teen dit staan nie. Hulle kon nie 'n teenargument daar teen kry. Kom ons lees verder. Dan in vers hoofstuk 7 van Handelinge, begin hulle nou met hulle wil nou vir Stefanus veroordeel, en nou begin Stefanus vir hulle vertel hoe die Godse volk aankom oor al die tye. Van 7 vers 1 tot 50 rig hy nou so half gesprek tot hierdie ouens wat hom nou wil veroordeel. En hy vertel vir hulle hoe dit gebeur het en hoe dan die mense ongehoorsaam was aan God en hoe God dan ingetree het en hoe die mense weer ongehoorsaam was. En so vertel hy vir 'n hele lang relaas van God se plan en. En dan lees ons nou weer saam in 7 vers 51. En hoor nou wat sê Stefanus vir hierdie ouens. Julle hardnekkiges en onbesnedenis van hart en ore, julle weerstaan altyd die Heilige Gees net soos julle vader, so ook julle. Watter een van die profete het julle vaders nie vervolg nie? Ja, hulle het die gedood wat vooraf die koms verkondig het van die regverdige en wie julle nou verraaiers en moordenaars geword het. Julle wat die wet deur die beskikkinge van die engele ontvang het en toch nie onderhou het nie. En toe hulle dit hoor, was hulle woedend in hulle harte en het teen hom op die tande geknars. Maar hy was vol van die Heilige Gees en het die oë na die hemel gehou en die heerlikheid van God gesien en Jesus wat staan aan die regterhand van God. En hy het gesê, kyk, ek sien die hemel geopen en die Seun van die mens aan die regterhand van God staan. Maar hulle het met 'n groot stem geskreeu en hulle ore toegestop en soos een man op hom aangestorm. Hulle het hom buitekant die stad uitgewerp en hom gestenig en die getuies het hulle klere neergelê by die voete van die jong man met die naam van Saulus.
En hulle het Stefanus gestenig terwijl hy die Here aanroep en sê, Here Jezus, ontvang my gees. En hy het op sy knieën neergeval en met een groot stem uitgeroep, Here, reken hulle hierdie sonde nie toe nie. En met die woorde het hy ontslaap, het hy gesterf. Dan blaai ons, gaan nou terugkom hierna toe, dan blaai ons na 1 Korintiërs 1 vers 17, want Christus het mij niet gestuur om te doop nie, maar om die evangelie te verkondig, nie met wijsheid van woorden nie, zodat die kruis van Christus niet verijdel mag worden. Nie. Nie met die wijsheid van woorden. Dat is die kern wat ik in die tekst wil noem. Nie met die wijsheid van woorden. Nie. En dan 1 Korintiërs 2. 1 Korintiërs 2 vanaf vers 6. En ek gaan vers 4 op hier beginnen noem. En my rede en my prediking was nie in oorredende en woorde van menselijke wijsheid nie, maar in die betoning van geest en kracht, zodat jullie geloof nie in wijsheid van mensen zou bestaan nie, maar in die kracht van God. Het is nogal belangrijk, hè? Dus Paulus wat nou hier praat, oor homself, toe hy gepreek het, jullie moet aan God meer gehoorzaam wees as aan mensen. Paulus, zodat jullie geloof nie in die wijsheid van mensen zou bestaan nie, maar in die kracht van God. Daarom was mijn woorden en mijn reden van mijn prediking nie oorredende woorden van menselijke wijsheid nie, maar een betoning van geest en kracht. Toch spreek ons wijsheid onder die volwassenes, maar een wijsheid nie van hierdie wereld of van hierdie wereldse heersers wat vergaan nie, maar ons spreek die wijsheid van God, dus vers 7 van hoofdstuk 2, maar ons spreek die wijsheid van God, wat bestaan in verborgenheid, wat bedekt was en wat God van eeuwigheid af voorbeskik het tot ons heerlijkheid, wat niemand van die heersers van hierdie wereld geken het nie, want as hulle dit geken het, sou hulle die Here van die heerlijkheid nie gekruisig het nie. Maar soos geskrywe is, wat die oog nie gesien en die oor nie gehoor en in die hart van die mens nie opgekom het nie, wat God berei het vir die wat hom lief het. Maar God het dit aan ons deur sy gees geopenbaar, want die gees ondersoek alle dinge, ook die dieptes van God. Want wie van die mense weet wat in 'n mens is, behalwe die gees van die mens wat in hom is? So weet ook niemand wat in God is nie, behalwe die gees van God. Ons het evenwel nie die gees van die wereld ontvang nie, maar die gees wat uit God is, zodat ons kan weet wat God ons uit genade geskenk het. Daarvan spreek ons ook, nie met woorde wat die menselijke wijsheid leer nie, maar met die wat die gees, wat die Heilige Gees leer, zodat ons geestelike dinge met geestelike vergelijk. Maar die natuurlike mens neem die dinge van die gees van God nie aan nie, want dit is vir hom dwaasheid, en hy kan dit nie verstaan nie, omdat dit geestelik beoordeel word. Kom ons stop nou. Hy kan dit nie verstaan nie, omdat dit geestelik beoordeel word. Nou is ons gaan terug by Stefanus. Kom ons spring gauw hier heen en weer. Kom ons gaan gauw terug na Stefanus toe. Stefanus is precies wat Petrus en Johannes en die apostels gesê het. Hy is meer gehoorzaam aan God as aan mense. Hoekom? Want hy verstaan die wijsheid van God. Hy verstaan die stem van God. Hy verstaan die hart van God. Ons het daar gelees in 1 Korintiërs. Want so weet ook niemand wat in God is nie behalwe die gees van God. En dit is daardie gees van God, daardie gees wat binnen in God is, dit is daardie gees wat hy uitstort, uitgiet, instort in die mens. Dit is daardie gees van God wat weet wat in God se hart is, waarom jy die wedergeborene doop. En dan is jy vervul met dit wat in God se hart is. Dan is jy vervul met dit wat in God se verstand is. Dan is jy vervul met die wese van God. Daarom die kern om 1 Korintiërs 12 te ken, dat jy weet
wat die gawes is wat nou binnen in jou is. Vandaag raak ons maar net aan die wijsheid. Stefanus, irriteer die mensen wat hom hoor. Hy irriteer die mensen, die leiders van die tijd, die hoëpriesters, die wat ook al die volksleiders. Want hij is vol van die Heilige Geest, het ons in die begin gelees, en wijsheid. Vol van geloof, vol van die Heilige Geest. Hij kracht, want hij het wonders gedoen, hij die kracht van God in hom, want hij die Geest van God in hom. Maar hulle kon die wijsheid en die geest wat hy spreek nie weerstaan. Hulle kon dit nie weerleen nie. Hulle kon dit nie klein kry hoe hierdie man so praat en hoe hierdie man so tekere gaan en wat als met hom gebeur nie. Hulle kon nie verstaan hoe Stefanus die goed sê wat hy sê en doen wat hy doen en preek wat hy preek nie, want hulle het nie dieselfde geest in hulle nie. Hulle kon hom nie verstaan nie. En dan vertel hy vir hulle alles en op die einde in vandagse Afrikaanse plat Afrikaans kan men sê hy ruk hulle in die bek. Hy ruk hulle in die bek en hy sê vir hulle julle hardnekkiges en onbesnedenis van hart en van ore. Met ander woorde hy sê vir hulle julle het nog nie te doen gekry met God nie. Julle het om te doen gekry, julle het nog nie gehoorsaam opgetree aan hom nie, julle het nog nie oorgegee aan God nie. Julle harte is nog nie besny nie, julle het nog een hart van klip. Julle het nog nie een geestverandering ondergaan nie, want julle het nog die menselike, die wereldse geest in julle. Julle hardnekkiges en onbesnedenis van hart en oore, julle weerstaan altyd die Heilige Geest, net soos julle Vader, so ook jy. Hy sê vir ek het julle al hierdie geskiedenis vertel. Ek het julle alles vertel hoe julle vader die hele tijd Godse plan in die wiele gryd, hoe hulle elke keer teen die gesaafde van God opgetreed en opgestaan en hulle eie ding gedoen het en hulle eie gode gesoek het. Ek het nou alles vir julle vertel. Julle hoor nie, julle hoor nie, julle verstaan nie, want julle is nie besny in die hart en besny in die ore nie. Verstaan jy vriende, dat ek en jy die oomblik as ons wedergebore is en ons die besnijdenis van die hart ondergaan, dit praat ons baie oor, is ons ore ook besny. Die oomblik as jy wedergebore is, as jy jou hart vir God gegee het, dan gaan jou ore ook vir die stem van God permanent. Daarom het jy die onderskeiding van geeste. Hoekom onderskeiding van geeste? Want niemand weet wat in die mens is behalwe die geest van die mens nie. Niemand weet wat in God is behalwe die geest van God nie. Niemand weet wat in die vijand is behalwe die geest van die vijand nie. En as ek die geest van God het, het ek die onderscheiding van geeste. So ek gaan die vijand herken, want ek gaan die geest van die vijand kan sien. Ek gaan verstaan as hy praat, ek gaan verstaan as hy optree. En hy is nie altyd blatant nie hoor. Hy is nie altyd blatant nie. Ek het my vanmiddag boeglam geskrik, my kind sit en kyk, dit was een saterdagmiddag, sit hy en hy kyk fliek, onskuldig, het lyk vir hom oude. Gaan met die twee gesinne en hulle gaan op 'n toertjie en die kinders daar, en aan die een oggend gaan roep die pa, sy een, die kinders, hy gaan maak hulle wakker, want hulle moet gaan op hierdie African safari. En ek is op hierdie stadium toevallig daarby om en ingekom van buite af. En hierdie pa roep sy kind. En hierdie kind hak af en hy sê vir sy pa, in the name of Lucifer, leave me. Dit is blatant. Toe my kind dit hoor, sê ek van, ek skies toch, ons gaan seker nie verder na hierdie fliek uit nie. Nee papa sê hy, en hy sit die televisie af. Dank die Here daarvoor. Sonder rebellie, sonder teenstribbeling, sonder net vir my gesê, ekskuus, ek het nie geweet, hierdie goed is in hierdie fliek nie. En ek net daar die TV afgesit. Maar die gees van die vijand is nie altyd so blatant dat het so in jou gezicht is nie.
Maar die oomblik as die gees van God in jou is, dan gee hy jou die onderscheiding van geeste. Hy gee jou die wysheid om die geeste te kan onderskei. En dan weet jy wanneer dit wees wat praat. Met ander woorde, jy weet wanneer dit God is, jy weet wanneer dit mens is, jy weet wanneer dit die vijand is. You've got it. Want jy het Godse gees in jou. Jy tree ook nie nou meer op met jou gees nie, en daarom sê die woord vir ons, jy wat wil roem moet in die Here roem, want dis nie jou vermoë dat jy kan sien en hoor en doen wat jy doen nie. Dis die gees van God wat in jou is, wat jou die vermoë gee. En Stefanus sê vir hulle, wat een van die profete het, julle vaders nie vervolg nie, teken julle het al die profete vervolg. Ja, hulle het die gedood wat vooraf die komst verkondig het van die regverdige, van wie julle nou verraaiers en moordenaars geword het. Hulle raak briesend vir hom so kwaad dat hulle tanden moet kners. Maar hy was vol van die gees, vers 55, en het die oë na die hemel gehou en die heerlikheid van God gesien. Hy kon God sien, hy kon die heerlikheid van God sien, want ons kan nie God sien. Hy kan die seun aan die regterhand van God sien. So briesend vir hom dat hulle hom gaan stenig. Hulle maak hom dood. Omdat hy die gees van God in hom het. Hy het op sy knie neergeval, vers 60. Vers 59, Jy Jesus, ontvang my gees. Ons gees kan nie sterf nie, vriende. Hy kan in jou lichaam doen wat hulle wil. En jou gees kan nie sterf nie, want jy leef nie meer nie, maar Christus leef in jou. En hy het opgestaan uit die dood. En hy leef vir ewig en vir altyd. En daarom het ek en jy 'n ewige lewe as ons wedergebore is. Want dis nie meer ons gees nie, dis Christus se gees in ons. Op sy knie neergeval met 'n groot stem uitgeroep, Here. En dan oor ons woorde wat ons aan die kruis gehoor het. Vader, vergewe hulle, want weet nie wat hulle doen nie. Here, reken hulle hierdie sonde nie toe nie. En wil hierdie sonde om my dood te maak, terwyl ek niks verkeerd gedoen het nie. En met die woorde het hy ontslaap, het hy gesterf. Hy het niks verkeerd gedoen nie, maar hy het alles verkeerd gedoen, vir die geloof van die tyd, vir die stemming van die tyd, vir die praat van die wêreld, vir die stem van die wêreld het hy alles verkeerd gedoen. Maar in die koninkryk van God, absoluut niks. Jy sien vriende, dit is waar dit gaan in hierdie wêreld. Ek wil volgende vir jou vra. Of jou vra hier waar ons nou oor beweeg na Korintiërs. En waar daar ook gelees het rondom die wysheid. Die wysheid van God. Sodat ons geloof nie in wysheid van mense bestaan nie, maar in die krag van God. God wat in die verborgene spreek, God wat in die verborgenheid openbaar. Ons het evenwel nie die gees vers 12 van die wêreld ontvang nie, maar die gees wat uit God is, sodat ons kan weet wat God ons uit genade geskenk het, daarvan spreek ons ook. Nie met die woorde van menslike wysheid leer nie, maar met die wat die Heilige Gees leer, sodat ons geestelike dinge met geestelike vergelyk, maar die natuurlike mens neem die dinge van die gees van God nie aan nie, want dit is vir hom dwaasheid en hy kan dit nie verstaan nie, omdat dit geestelik beoordeel moet word. Jy sien vriende, dit maak dit vir my en jou duidelik, hoekom ek en jy nooit moet probeer om mense te oortuig nie, maar slegs moet getuig. Want die mens wat ongered is, die natuurlike mens, die nie wedergeborene, neem die dinge van die gees van God nie aan nie. Hoekom nie? Dis vir hom dwaas. Jy sien wat die wêreld is slim, die wêreld is slinks, die wêreld het 'n oorredings en 'n oortuigingsvermoë. Kyk maar na al ons politikuste, kyk maar van 'n nuwe politiese kandidaat, hy het hierdie oorredingsvermoë, hierdie aura, hy het hierdie autoriteit, wat hy dink wat hy het, wat totaal en al wêrelds is, maar hy probeer met sy gevleelde woorde, probeer hy mense oortuig dat hy alle kennis en mag en pag het, en dat hy nou die beste kandidaat is om te volg en te ondersteun, en hulle moet onwrikbaar by hom staan. Ek is jammer, ons kan net onwrikbaar by die lewende God staan, want het is net hy wat alle
kennis en wijsheid en mag in pacht het. So dit is verstaanbaar, dat jij onverstaanbaar raak, als jij wedergeborene in vandaagse leven en vandaagse wereld is. Dis verstaanbaar dat Stefanus onverstaanbaar was. Dis verstaanbaar dat Saulus verstaanbaar was in die oomblik toe hy op die pad van Damascus een ontmoeting het met die levende God en God draait zijn leven omdat hij toe eweskielik onverstaanbaar word. Dis verstaanbaar dat jy onverstaanbaar is. Kan ek die vraag volgende vraag? Is jij onverstaanbaar in hierdie wereld? Het mense jou al aangekyk met hierdie houding van wat bedoel jij? Of mense wat sommer net blaatant vir jou sê, ek weet jy stem nie nou saam nie. Het is nogal interessant as mense opmerkings of aanmerkings maak in een wedergeborenese teenwoordigheid. In die oomblik as hulle iets gesê, dan sê hulle vir jou, voordat jy kan reageer, dan sê hulle vir jou, ek weet jy gaan nie nou saamstem nie. Ek weet jy gaan ons nie nou verstaan nie. Dis eintlik wat hulle vir jou sê. Ek weet jy gaan nie nou saam praat nie. En ek dink dan baie keer wil jy vir hulle sê, wil ek vir hulle sê, wie ek verstaan wat julle sê, maar ek gaan nie saamstem met wat julle sê nie. Want dit wat julle nou sê, is onverstaanbaar in die koninkryk van die hemel. So my reaksie wat ek gaan gee, gaan vir hulle onverstaanbaar wees in die koninkryk van die wereld. Die woord sê ook vir ons, jy is nie meer van hierdie wereld nie, jy is in hom, maar jy is nie van hom nie. Jy sien vriende, die doping met die Heilige Gees, die inwoning van die Heilige Gees, gee my en jou die volste reg om onverstaanbaar te wees. Ek wil het so ver vat om te sê, jy raak onverklaarbaar. Hoekom? Want jy spreek met een wijsheid wat nie van mense is nie. Jy spreek met een wijsheid wat nie in een boek gesoek kan word nie. Jy spreek met een wijsheid wat uit die gees uitkom. In die wereld is spook. In die wedergebore geloofsterme, die gees van die levende God. Hy is levend, hy is krachtig, ons verstaan om hy is een drie-enige God. Dis nie een faal identiteit of entiteit wat met jou praat nie, dit is God en Godse gees en Godse stem wat met jou praat, en daarom verstaan jy dit en daarom tree jy met de wijsheid op wat nie van hierdie wereld is nie. Daarom dat Paulus vir hulle sê, ek kan nie dit waag om met julle te praat en met julle te preek in oorredende woorde van menselijke wijsheid nie. Want jy geloof moet nie in die wijsheid van mense wees nie. Daarom dat ek en jy moet getuig, vriend, ons moet praat, ons moet die getuigenis wat Heilige Gees in jou sit, moet jy tot uiting bring, want dit is die woorde van God. Dit is onder leiding van daar die woorde, dier die richting wat daar die woorde gee, wat mense in een ontmoeting met God moet instap. En dan kom hulle tot die wijsheid wat uit God kom, hulle ontdek die kracht van God, en dan het hulle getuienis oor God, en nie oor my en jou nie, prijs die Here daarvoor. Jy sien vriende, nou begin hulle praat met dinge wat in die verborgene is. Hoekom? Want Jesus, die Seun van God, is in die verborgene, totdat hy in jou kom bly, dan is hy in die lig, in jou lig. En sy lig is in jou. En niks wat in hom is en wat deel van hom is, is meer vir jou weggesteek nie. Niks is meer verborgen nie. Prys die Here daarvoor. En dan kom hy. Maar die natuurlike mens, die wereldse mens, neem die dinge van die gees van God nie aan nie. Dis vir hom dwaasheid. Kan het nie verstaan nie. Omdat dit geestelik beoordeel word. Hy kan dit nie geestelik beoordeel nie. Hy beoordeel dit met 'n wereldse gees, met 'n vals gees. Met 'n geïndoktrineerde, beïnvloede, beïnvloedbare, deur 'n klomp stemme, met so gees beoordeel dit.
Ek moet vir jy sê, ek gaan eerder in hierdie wêreld deur as onverstaanbaar, as verstaanbaar. Het is eintlik 'n voorreg om onverstaanbaar te wees. Het is gewoon interessant hoe hierdie vers 14 in die Amplified Bible verklaar word, as daar staan, but the natural, non-spiritual man does not accept or welcome or admit into his heart the gifts and teachings and revelations of the Spirit of God, for they are folly, and hakies, meaningless nonsense to him, and he is incapable of knowing them, of progressively recognizing, understanding, and becoming better acquainted with them, because they are spiritually discerned and estimated and appreciated. Jy sien, vriende, waar die Gees van God inkom, word jy verwyder van die natuurlike, van die wêreldse, en jy beweeg na plek toe waar God wil hê jy moet beweeg. Niks om oor 'n houdingkie te kry. So Stefanus, omdat hy vol van geloof, vol van krag, vol van die Heilige Gees was, het die mense hom nie verstaan nie. Hulle kon ook nie teen die Heilige Gees praat nie. Hulle kon dit nie weerlê nie. Daarom, vriende, wil ek jou volgende motiveer en jou inspireer en vir jou sê, maak oop jou mond. Bring jou getuienis tafel toe. Bring jou getuienis na jou kantoor toe. Bring jou getuienis na jou motorvoertuig toe. Bring jou getuienis na waar jy ook al is. Bring jou getuienis. Bring het. Hoekom? Want ek en jy het 'n verantwoordelikheid om die wysheid wat God binne in ons insit, omdat sy Gees in ons is, om die dit wat hy al vir my en jou oopgesluit het, wat nie meer in die verborgene is nie, het ek en jy die verantwoordelikheid en die vreugde om dit in die lig in te bring, sodat iemand anders 'n ontmoeting kan hê met dit wat hy nog nie of sy nog nie weet nie. En daarom spreek ons dan met die wysheid van God en nie met die wysheid van mense nie, en daarom het ons die geleentheid om 'n saadjie te plant in mense met dit wat hoër is as dit wat die mense is. Ek en jy die geleentheid om iets van God, van die koninkryk van die hemele op hierdie aarde in te bring. Laat die koninkryk kom soos in die hemel, net so ook hier op aarde. Ek en jy die geleentheid om die koninkryk van God vir mense aarde toe te bring, deur dit wat Jesus aan my en jou openbaar, en deur dit wat hy in my en jou inplant, deur dit wat hy in my gee, dit van homself wat hy al openbaar, dit van God wat hy vir ons wys. Hoekom? Omdat hy met sy Gees, die Gees wat in God is, binne in my en jou kom bly. Dis nie 'n verleentheid of 'n slegte geleentheid as jy iets sê of 'n reaksie het of reageer op iets en mense sê vir jou, dis nie sleg nie. Dis nie sleg om uitgekryd te word as simpel of oningelig of as wat ook al mense aan jou toesnou of wat ook al hulle vir jou sê. Dis nie sleg nie. Solank jy weet jy het met Gees en waarheid opgetree, solank jy weet jy het gepraat vanuit dit wat binne in jou is en jy het gehoorsaam opgetree aan die Gees van God. Dis met ander woorde ook nie verkeerd om partykeer stil te bly. En as mense op grond van jou stilte vir jou sê, ek verstaan jou nie. Jy het altyd baie te sê, maar nou bly jy stil. Nou dat ek wil hoor wat jy sê, nou bly jy stil. Jy sien, vriende, as ons kyk na 1 Korintiërs 12, dan is daar ook kennis wat deel is van die gawes van die Gees. En kennis beteken dat jy weet wanneer om te wat. Dis ook dat jy partykeer dinge weet wat net God vir jou openbaar. Maar stil bly, sê die Afrikaanse gesegde mos, is ook partykeer 'n antwoord. En daarom sal die Gees van God vir jou partykeer sê om stil te bly, sodat jy met wysheid kan optree. Sodat mense na die tyd dalk kan dink, hoe kom het hy daar of sy daar stil gebly? Jy sien, vriende, Stefanus was onverstaanbaar, omdat hulle nie met dieselfde Gees as hy vervul was nie. So dit was God teen wêreld. Petrus en Johannes, God teen wêreld.
Paulus, vervul met die wereld, word omgedopt door God, gevul met God, teen die wereld. God se geest, teen die wereld se geest. Jezus, God se geest, teen die wereld se geest, gekruisig. Henoch, Moses, Noach, onverstaanbaar, dit het nog nooit gereën nie. Hy bou 'n skip. Hoekom? God sê so. Want Noach is deur God gekies, Noach was met die geest van God vervul, Noach het God kon hoor, Noach het verstaan. Hy doen iets wat nie wereldverstaanbaar is nie, hy is onverstaanbaar. Ons kan aangaan Elia, Elisa, Jesaja, Jeremia, ons kan al die profete vat in die Bijbel. Die meeste van hulle was onverstaanbaar. Hoekom? Want hulle die geest van God in hulle gehad en dit is strijdig met die geest van die wereld. Jy sien vrienden, dit is een absolute baat en een voorreg as jy onverstaanbaar is in hierdie wereld. Hou jy net aan om die geest van wijsheid op te tree. Want daar is net een wat weet wat binnen in jou aangaan en wat binnen in my aangaan. En dit is Godse geest wat in my is. Hoekom? Want Godse geest is nou my geest. En daarom verander hy my geest die heel tyd om meer gelijk te word aan sy geest. Daarom is dit een voorreg om onverstaanbaar te wees. Daarom is het belangrijk om as jy praat met die wijsheid van God te praat, zodat mensen dier jou met God te doen kan krijgen en niet met die wijsheid van mensen nie. Daarom is ek en jy getuies van Godse wijsheid. Ons is getuies van Godse kennis. Ons is getuies van Godse kracht. Want aan die een word die geest een woord van wijsheid gegee, aan die andere woord van kennis. Nou is ek in 1 Korintiërs 12, van wie diezelfde geest en een ander weer geloof die diezelfde geest en een ander die genadegaves van gezondmaking en een ander werking van krachten en een ander profetie en een ander onderscheiding van geest en een ander anderhande talen en een ander die uitleg van talen. Maar al die dingen werk een en diezelfde geest wat in elk een afzonderlijk uitdeel soos hy wil. Sien vrienden, die oomblik as Heilige Gees in jou inkom, waarom ons nou die afgelope tyd lekker bezig is, dan word jy vervul met iets wat vir jou ook onbekend is. En dan is het belangrijk om te let go, let God. Jy kan nie beheer wat jy nie ken. En God wil so graag in beheer wees van my en jou. Partykeer gaan hierdie stem vir jou onverstaanbaar wees. Hoekom? Omdat jy dit wat jy hoor, wat jy nou moet doen, nog nooit van tevore gehoor het. En dis die lekker van die, en dis die opwinding van die verhouding met Jesus Christus, van intimiteit met Jesus Christus. Dis elke dag nie. Want hy weet wat môre en vandag vir my en jou voorlê. En hy gaan vir my en jou die nodige wysheid en kennis gee, hoe om op te tree in dit wat ons pad gaan kruis. Die belangrike is, ons moet vir God sin maak. Ons hoef nie vir die wereld sin te maak. En dan, hoe meer jy sy stem leer ken, hoe meer verstaanbaar raak jy vir jouself, hoe meer verstaanbaar raak God vir jou. Fyn gesê, as God met jou praat en jy is wedergebore, gaan jy onmiddellik verstaan wat hy sê. Jy gaan dit dalk nie ken nie, maar jy gaan dit verstaan. Stefanus, onverstaanbaar, hoekom? Omdat hy met die wijsheid van God praat. Hoekom? Omdat hy vervul is met die Heilige Gees en met kracht en met geloof. Verlede week Petrus en Johannes in die naam van Jesus van Nazareth, die Nazarene, staan op en loop. Dis wat ons het om vir jou te gee. Kan ek en jy na vandag sê in die naam van Jesus Christus, sê ek vir julle, jy kan nie so racisties wees nie. Jy kan nie
so jouself te buiten gaan aan goed wat God verbied nie. Jy kan nie so vuil taal gebruik nie, want die woord van God sê jy mag nie, dis wysheid. Jy is onverstaanbaar. Wat 'n voorreg om onverstaanbaar te wees vir die koninkryk van God. Here Jesus, ek kan maar net vandag op hierdie woord sê, amen. Laat dit so wees, Here. Laat dit so wees in my, Here. Here, help my om U meer en meer te verheerlik. En help my dat dit nie vir my saak maak as ek nie verstaanbaar in hierdie wêreld is nie. Help my, Here, om aan U beeld gelyk te word. Help my, Here, om in gehoorsaamheid op te tree. Help my, Here, om U stem te ken. Help my, Here, om wysheid te bring waar daar geen wysheid is nie. Help my, Here, dat my stem, my stil bly, my rede, my redenasie, my raad mense sal vervul met 'n wysheid wat van God kom, sodat hulle nie in die wêreld kan roem langer nie, maar net in God. Here, word U verheerlik deur elke wedergeborene, deur my omgang op hierdie aarde. Vind ek, sien julle vandag, in die naam van Jesus Christus.